Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Ons is in Johannes 16 en kom ons lees vanaf vers 2 af. Hy sê, ek praat van gevaarlike tye. Die Jode sal julle uit hulle byeenkomste jaag en julle verbied om weer daar te kom. En dis nie al nie. In 'n stadium sal hulle julle selfs doodmaak en dan mekaar geluk wens met die groot guns wat hulle vir God gedoen het. Hierdie is 'n verskriklike vers, nê? Is iets van Jesus sê, ja, dit kan selfs so moeilik raak tot die dood toe. Siekte, kanker, enigiets, daar kan selfs dood wees, dood van 'n geliefde, dood van 'n kind, onregverdige dood, motorongeluk, dronk bestuurder oor 'n rooi lig. So kan ons histories maak en maak en maak en Jesus sê, ja, dit gaan alles deel wees van julle lewe en julle story. Nou weer 'n keer, as hierdie goed gebeur, ek en jy, almal wat ek ken, ons gaan in geloofskrisisse. Ons vra, waar is die Here? Hoekom laat hy dit toe? Hoekom gebeur pyn en hartseer met ons? Een van die lesse, nou daar is baie lesse in pyn, maar een van die lesse wat ek geleer het, pyn, hartseer, lei my altyd terug na die kruis toe, na Jesus toe. Hy is die expert in pyn en hy nooi jou. Wanneer jy deur pyn gaan, hou jou oë op hom. Jesus is die een wat jou deur enige onregverdige pyn, verdienste pyn, enige vorm van pyn. Hy is die enigste een wat jou hand kan vat, tree vir tree, deur die processtap van gesond word. So, wanneer jy deur pyn gaan, selfs die dood, soos Jesus sê, draai na hom toe. Hy is die expert op pyn. Hy kan jou help. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus. Jesus het die kruis getrotseer, die onregverdigheid, die marteling, die verloon en verraad van vriende en mense, en hy is deur die dood, maar hy het deur die dood ook opgestaan. En daarom is hy vandag die enigste een wat my kan leer en coach en begelei deur pyn. En nou wil ek bid vir elke persoon wat deur moeilike tye gaan om die geloof te hê en na Jesus toe te draai. Dankie Jesus dat jy elke hand vat en persone help deur pyn. Dankie daarvoor. In Jesus' naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.